Daar is baie verskillende maniere om oor wysheid te praat. Een van die maniere hoe ons oor wysheid praat is om te sê dat wysheid die plek is waar kennis en ervaring by mekaar kom. En daarom verwys ons dikwels na ouer persone as mense wat wys is, omdat hulle 'n groot klomp kennis deur die jare opgebou het, hulle weet 'n groot klomp goed, maar aan die ander kant het hulle ook 'n groot klomp ervaring opgebou. En daarom sal ons baie keer sê dat wanneer dit by ouer persone kom, het kennis en wysheid of kennis en ervaring by mekaar gekom, en daarom is hulle wys. 'N ander manier om oor wysheid te praat is om te sê dat daar so iets is soos bestaande wysheid. Nou, bestaande wysheid is eintlik die doodgewone alledaagse manier van dinge doen. Dit is daardie manier van dinge doen wat ons nog altyd gedoen het, en ons sal baie keer in reaksie hierop sê, maar hoekom moet ons iets wat werk verander as dit nog altyd vir ons gewerk het? Hoekom moet ons die bestaande wysheid verander as dit vir ons werk en dit pas vir ons? Hoekom moet ons die bootjie gaan skud as ons maar binne in die bootjie in ons netjie se bokse kan bly? Dit is wat bestaande wysheid is. Maar wanneer dit kom by ons lewe in die teenwoordigheid van God, dan vind ons dikwels dat ons juist hier te doen het met teen die stroom wysheid. Wat bedoel ek hiermee? Paulus beskryf dit eintlik vir ons so mooi in 1 Korintiërs wanneer hy sê dat dit wat vir die wêreld, vir die maghebbers, vir die mense wat in magsposisies is, na 'n totale waansin lyk, is eintlik groter wysheid as wat enige iemand kan besef. Dit is die wysheid van God. En wat het Paulus eintlik vir sy mense probeer sê? Paulus het eintlik vir sy mense probeer sê dat dit moeilik is vir mense wat in magsposisies is om eintlik hulle self te kruisig, om eintlik hulle kruise op te neem en te sterf van al daardie dinge wat vir hulle belangrik is in hulle lewe. Al daardie maniere hoe hulle hulle eie koninkrykies eintlik in stand hou. Dis vir mense in magsposisies baie moeilik om dit te doen. Hulle sal eerder die bestaande wysheid volg. Hulle soek nog meer en nog meer en nog meer. En uiteindelik dink ek, roep Paulus ons by wyse van sy brief op om 'n ander tipe wysheid raak te sien en ons eie te maak. Hierdie teen die stroom wysheid. Want wanneer die Here ons roep, sê Dietrich Bonhoeffer, dan roep die Here ons om te kom sterf van ons eie ek, te kom sterf daarvan om ons eie koninkryke die heeltyd te probeer in stand hou, om te sterf van al daardie geleenthede waar ons onsself die heeltyd moet laat geld, en eintlik in die proses te leer om hulle raak te sien wat nie in die posisie is waarin ons is nie. Om met geopende oë te leef sodat ons die honger is, die naak is, die siek is en die eensaam is, sal raak sien. En daarom roep ek myself en vir jou op om ook in navolging van Paulus, maar ook in navolging van Christus, hierdie teen die stroom wysheid ons eie te maak. Mag ons bereid wees om te sterf, mag ons bereid wees om ons kruise op te neem en hulle raak te sien wat nie so bevoorreg is soos ons nie. Hemelvader, dankie vir hierdie pragtige sonskyndag wat U vir ons gegee het. En Vader, dankie dat ons U geliefdes kan wees, U kinders kan wees, omdat U ons aangeneem het en eerste aangeraak het. Maar Vader, omdat U ons aangeraak het in U liefde, wil U ons harte so verander dat ons sal sterf van ons eie ek en ons eie koninkryke en ander sal raak sien, dat ons teen die stroom wysheid ons eie sal maak. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy saam met my gekuier het vandag. Ek en jy kuier verseker gou weer.